Weereens baie welkom en baie dankie dat u ingeskakel het. Ek glo en vertrou dit gaan sommer goed vanoggend met u en dat die Here se woord vir altyd kosbaar en baie belangrik is. Nou ek gesels vandag weer oor die baie omstrede, baie kontroversiële onderwerp, die bid in tale of die spreek in tale, volgens die charismatiese leerstelling dat dit 'n prayer language moet wees en glo vir my, dit verskaf aan my geen plesier om oor hierdie goed te praat. Dit is eintlik baie skokkend en is baie teleurstellend dat mense die skrifte so uit konteks kan gebruik tot voordeel van hulle self. Nou vandag se onderwerp, as jy in tale sou bid, hoe konnekteer jy die prosperity gospel daaraan en dit in die sogenaamde prayer language? So ons gaan vandag wys die skokkende video's en dit is baie jammer dat mense aan hierdie goed vashou en dink dit dat die waarheid is wat uit die woord van God kom. Nou, kom ons gaan kyk wat hierdie mense leer. Ons gaan dit bespreek in die lig van die skrif. So kom ons gaan kyk daarna. Nou, hierdie talespraak enige koneksie met die prosperity gospel in die woord van God. As u vir my enige skrifgedeelte kan wys, waar mense wat in tale gepraat het, die prosperity geroep het en geld en rykdom in daardie sogenaamde prayer language probeer kry het, wys my daai skrifgedeelte, dit staan in die woord van die Here nie, mag hom wys my waar staan dit en ons sal daaroor gesels. Nou die prosperity gospel leraar sê jy kan geld inroep wanneer jy in tale praat. En as jy my nie glo nie, kom ons gaan luister wat sê Nikki van der Westhuizen. Every time your tongue changes, you hit new realms in the spirit. So every time my tongue changes, I hit new realms of the spiritual world. There are books, there are music, there are creative ideas, there are billions of rands waiting for you. And those of you watching dollars and pounds, it's waiting for you. Multiple streams of income are waiting for you. The problem why you don't access it is because your tongue is still the same as it was 10 years ago. So you got saved or you got filled with the Holy Ghost here. It's like you're buying a car and you filled it up when you bought it and never filled it up again. So here is the access. And you are praying and doing everything, but you're not hitting new realms. You're not hitting that thing. And so you cannot access that. And I'm going to show you on the next couple of weeks how this works, because I believe there are millions and billions of currencies waiting for the kingdom of God to be accessed, but we are stuck at a level. The spiritual world is not stagnant. Nou ja, daar hoor jy uit sy mond uit dat miljoene en biljoene dollars en ponde wag, maar ons moet ons taal verander, want ons praat die laaste klomp jare in dieselfde taal. Dit is die spreek in taal natuurlik of die prayer language en dis wat hierdie mense glo. Nou, hy sê die tale wat jy bid moet verander. Hy sê biljoene rande wag vir jou. Jy moet jou tale verander. Is dit nie skokkend nie? Waar kom mense aan hierdie gedagte? Jy sien, ons is maklik om die woord van God te verdraai, om die mens te pas, sodat jy baat kan vind daaruit. En weet jy, die mense sit en luister na hom, en hulle glo elke woord wat hy sê. En dit sprei as 'n vuur reg oor die wêreld. En dit is absoluut baie gevaarlike deurstelling, 'n baie gevaarlike teologie, waaraan mense vashou, eintlik 'n ideologie. Maar kom ons dan kyk na die volgende videoklip, waarin Nikki van der Westhuizen sê, as jy in tale bid, dan gaan die geld, dan gaan jy ook ryk word. Hy gaan voor daarmee. Kom ons gaan kyk aan 'n ander videoklip wat hy sê. Come on, don't get stagnated in your spiritual language. In the spiritual world, we need to access new dimensions. Repamanda, that building's money is waiting for us. Contracts are waiting for you. Miracles are waiting for you. Be filled. Young people, be filled with the Holy Ghost.
Be filled with the evidence of speaking in other tongues. Lebramanda la bosheka boshapa. Yebromase bremende lebeshe bramande. Come on. New tongues. New spiritual tongues. To access new miracles. New dimensions. Lebrama saproboshe brebeke telebeshetaya. Libramanda la masapramanda la basanda. Come on, be filled. Be filled. Baptism of the Holy Spirit taking place right now. I access and appropriate the funds for the building. I bring it into the reality, into the natural realm. Nou, hierdie mense wat daar staan en bid in tale, hulle bedoel dit baie opreg. Hulle glo dit is die regte ding om te doen. Jy moet in tale praat en hier praat hy nou in tale en hy sê dat geboue wag, miljoene wag, geld wag en jy moet, as jy in tale praat, dan slaan jy nuwe dimensies en daarom kan jy al hierdie wonderwerke, tekens, geld wat inkom verwag. Die skrif leer ons dit nêrens nie. Daar's geen skrifgedeelte wat dit ooit leer nie en as die misleiding vandag so groot is, dan bewonder ek hoe gaan die misleiding wees in die tyd van die 7 jaar of die sogenaamde verdrukking soos hulle dit noem. Wanneer gaan as daar valse profete en Christus gaan opstaan, hoe gaan die misleiding nie dan wees nie? Maar dis wat hierdie mense glo en weet jy, niks van hierdie goed gaan plaasvind vir hulle nie. Want die Here Jesus het nooit geleer dat jy in tale moet bid om geld te verkry, om wonderwerke te verwag nie. Tale, soos ek altyd gesê het in hierdie reeks, gaan altyd oor glossa, dis 'n wêreldse aardse taal, en dit word gebruik. Die Here gee daardie gawe vir hulle wat hom liefhet, wat die evangelie verkondig aan mense in hulle eie taal, wat nie die taal verstaan. Sê nou maar ek is maar nou in Suid-Afrika en ek bid in Afrikaans of ek verkondig die evangelie in Afrikaans. En as mense wat nie Afrikaans verstaan nie, dan gaan die Here my die vermoë gee om in daardie taal te praat van die persoon wat na my luister. Is dit werklik so moeilik om hierdie skrifgedeelte reg te verstaan? Maar hulle gaan verder en hulle sê jy moet in tale bid, jy moet nuwe dimensies betree. Dan wag daar miljoene vir jou. Absoluut baie skokkend. Ek gaan vir jou nog 'n videoklip speel van Nikki van der Westhuizen en hy sê as jy in dieselfde tale praat, dan stagneer jy. Dan waar kom hy aan hierdie gedagte? Kom ons gaan luister. Some of us have been speaking tongues for 10 years, 5 years, and it sounds exactly the same. The same language. In other words, that's why your life is stagnant. That's why you've just been hitting thousands or just been hitting certain breakthroughs. The moment you get baptized with a different language, now you're hitting new dimensions. So in other words, there could be a book hanging here above me that I have not accessed yet because I'm not praying the correct language for that thing. Once I start praying the correct language, that book starts being downloaded into my spirit. Get it? So you might sign a 1,000 rand deal or 10,000 rand deal, and that's what you always had. When you start saying, God, give me a new language that I might access the 100 millions, your language changes, and then you start accessing that dimension. Now you start surrounding yourself with people who are different because your language is changing in the spirit. So some people just pray, that's when you got filled with the. Nou ja, iemand wat hierdie goed glo, ek glo nie iets nog ooit gekom by die waarheid van die woord van God nie. En dis absoluut skokkend wat hierdie mense leer. En ek konnekteer dit aan die einde weer aan die prosperity gospel. Hy sê jy moet in die regte taal bid. Nou as jy in Hebreëus tale bid, hoe weet jy by die regte taal? Dis ongelooflik. Dat die dimensies kan oopgaan, dinge sal verander. Vra net die Here net vir 'n nuwe taal, dat jy die miljoene kan betree wat vir jou wag. Hebreëus tale is nie tale nie, dis 'n gebrabbel, dis absoluut nonsens. En hierdie mense leer dit aan hulle lidmate, en hulle glo dit, dis amper kulties, hulle glo dit, hulle dink dit is iets wat gaan werk vir hulle. En hulle verstaan nie die woord van die Here nie. Nou as kinders van die Here so mislei moet wees, dan wonder ek hoe gaan dit buitekant.
En dit is die probleem, ons maak van 'n leerstelling, 'n skrifgedeelte, 'n leerstelling, en dan glo ons dit is absoluut wat dit moet wees. Maar het ons regtig gaan vra vir die Heilige Gees, wat die Gees van die waarheid is, Here, help my, dat ek hierdie skrif kan verstaan, maar mense doen dit nie, dis absoluut skokkend. Nou, ek gaan vir jou laaste videoklip speel, waarin hy dan Judas 1:20 gaan gebruik, om te sê, jy bid in die Gees, en dis 'n skrifgedeelte waarin ons gaan kyk vorentoe die volgende paar video's, wat hulle gebruik om te sê, dit is die bid in 'n prayer language, jy bid in die Gees. En weer eens konnekteer dit aan finansies, om jou rekeninge te kan betaal, en wat ook al, moet jy in daardie taal bid. Jy moet in die Gees bid. Kom ons gaan luister wat sê hy. Would you please, just before we go there, go to Jude chapter 1 verse 20. That's where I left off last Sunday. Jude chapter 1 verse number 20. But you, beloved, building yourselves up with the most, come on, the most. So faith is what? How do I build myself in holy faith? Here it is. Praying in the Spirit. I don't know, I'm going to pay my debts the end of the month. I'm going to pay for my Israel tour. Lord, how I'm going to pay for the children's school fees. How can I become the first millionaire giver in NBCFC? And you start accessing, praying in the Holy Ghost. Dis 'n skrif wat totaal buite konteks gebruik word, en jy kan hoor wat hy sê, dat jy moet in tale bid, jy moet die regte taal bid, as jy jou Israel toer wil betaal, jy moet in 'n taal bid, dat jy jou skoolgelde kan betaal. Ek dink die woord van die Here leer dat ons moet werk, en ons geld verdien, om daardie goed te kan doen. Ek dink nie, daar is vir een Christen gesê in die Bybel, as jy geld kort, bid net in tale, gaan net na Judas 1:20 toe, bid in die Gees. En hierdie mense al die skrifgedeelte so uit konteks het. As jy in die Gees bid, dan sal die geld vloei om jou rekenings te kan betaal. Nou, ek gaan in 'n latere video, waar ons gaan kyk na skrifte wat buite konteks gebruik word, om die prayer language te probeer bevestig, gaan ons gesels oor Judas 1 vers 20. Maar dit is wat hierdie man leer, en dit is absoluut, en hy noem homself 'n apostel. Jy weet, 'n apostel in die Bybel, daar was 12 van hulle gewees, Paulus natuurlik het later bygekom, het nooit hierdie goed geleer nie. Hulle het nooit met onkunde met die woord van God omgegaan nie. En daar is soveel New Apostolic Reformation, apostels en profete in ons dag, dat jy kan dit nie glo nie. En hierdie mense het almal die evangelie verkeerd. Hulle het almal die tekste wat hulle gebruik was, vir al die sprekende tale, die gawes, het hulle totaal buite konteks. Dis eintlik baie, baie skokkend. Nou goed, ek gaan afsluit in hierdie kort video. Daar's geen skrif wat hierdie dwalings leer nie. Daar's geen skrifgedeelte nie. Daarom moet ons gewaarsku wees teen hierdie groot misleiding wat in ons kerke plaasvind en posvat, en dit sprei reg oor die wêreld. Absoluut jammer dat hierdie mense nog nooit uitgekom het by die ware eksegese van die Bybel nie. En eisegesis is gevaarlik, want jy plaas iets in die skrif wat nie daar staan nie, en jy verdraai die woorde van Jesus Christus. So ja, kom ons kyk na die dinge, ons gaan doen ondersoek in die skrifte, maak seker dat jy bewus is wat om jou aangaan, dat hierdie mense, as iemand na jou toe kom en hy begin in 'n gibberish taal praat, dan moet jy gaan, jy moet hardloop. Hierdie mense is buitekant die skrif, en dit is absoluut, hulle moet vir my in die kommentblok gaan los, en vir my sê, waar leer hulle hierdie goed? En ek waarborg jou, hulle gaan swyg soos die graf, hulle gaan nie kom en sê, daai skrifgedeelte sê dit, en hierdie skrifgedeelte sê, daar is prosperity wat vir jou wag nie. Hulle kan nie, want dit staan nie in die Bybel nie. Maar nou leer hulle terwyl hulle kansels, en die mense glo hulle. En so baie Christene word mislei deur valse leringe in ons kerke, en dit is absoluut baie, baie skokkend. Tot 'n volgende keer, mag die Here u seën, wanneer ons weer gaan gesels. Totsiens.